ons, ek doen die bemarking van die treie en die goede. Ek reël die sponsors vir die rugby se klere drag en vir hulle sporttoerusting. Ek wag vir die terugvoering vir die borge. Soos Jacob hulle gesê het, ons wil nie enige gelde hê nie. Ons wil net die klere draag hê en ons sal dit waardeer as mense ons kan help om dit te sponsor, want dit is vir 'n goeie doel en die seuns sien baie uit daarop.